Welkom by ons sessie oor slaggate vir digitale bemarking. Vandag gaan ons verken algemene foute wat jou veldtogte kan maak of breek. Een van die mees algemene foute is begin 'n veldtog sonder duidelike doelwitte, wat lei tot ongefokuste pogings en swak uitkomste. Om teikengehoornavorsing te ignoreer, lei dikwels tot inhoud wat nie resoneer nie, wat waardevolle bemarkingshulpbronne vermors. Inkonsekwente handelsmerk oor platforms heen kan kliënte verwar en jou handelsmerk se identiteit verswak. Die verwaarlosing van mobiele optimalisering beteken om 'n groot mobiele gebruikersbasis mis te loop, wat lei tot 'n ondermaatse gebruikerondervinding. Om SEO oor te sien, is nog 'n beduidende fout vir minder sigbaarheid en organiese bereik, noodsaaklik vir aanlyn sukses. 'n Ondoeltreffende sosiale media strategie kan betrokkenheid stop. Dit gaan nie net oor teenwoordig wees nie, dit gaan daaroor om impakvol te wees. As bemarkers nie data ontleed nie, mis hulle uit om te verstaan watter strategieë suksesvol is en watter nie. Hierdie toesig kan daartoe lei dat dieselfde foute oor en herhaal word oor. Die skep van inhoud sonder 'n duidelike plan kan lei tot lae betrokkenheid van die gehoor en verspeelde kanse om met potensiële kliënte te skakel. As u 'n posbemarking oor die hoof sien, beteken dit dat u 'n kragtige instrument vir direkte kommunikasie mis en leidrade in kliënte omskakel. Om die bemarkingsbegroting nie verstandig te versprei nie, het sy deur te veel aan ondoeltreffende metodes te bestee of nie genoeg aan suksesvol is nie, kan die algehele bemarkingspogings verswak. Ten slotte, vermy hierdie digitale bemarkingsfoute deur op duidelike doelwitte te fokus, jou gehoor te verstaan en die volle potensiaal van SEO en sosiale media te benut. Hou aan om te leer en aan te pas om uit te blink in die dinamiese wêreld van digitale bemarking. Dankie dat jy by vandag se oorsig aangesluit het.